definitief 'n belangrike wedstryd vir ons in voorbereiding en moontlik 'n wen die naweek gaan 'n plek vir ons in die uitspel rond is seker. So ja, ek dink die voorbereiding het was regtig goed gewees die week. Ons het ons huiswerk gedoen, die ouens is excited en reg om goeie rugby te speel. Ek dink ja, die Sharks het 'n goeie pak en dit baie fisiese ouens in die agterlyn met goeie bolcarriers. Ek dink die week se voorbereiding was baie goed gewees en ons weet hoe belangrik die game vir ons is en ek dink ja, het regtig goed gegaan en ons weet wat om te doen naweek om ons gameplan uit te voer op hulle Saterdag. In plaas van seker jou eerste maak of breek wedstryd as kaptein, hoe voel jy daaroor? Ja, nog nie so in detail oor gedink nie, maar dit is definitief baie belangrik vir my en is vir my as kaptein en ja, ek dink is belangrik om hierdie span met mekaar te hou die naweek en die ouens excited te hou vir die volle 80 minute. En ja, ek is baie opgewonde daaroor en ek dink dit gaan groot te wees en baie belangrik een vir baie van die ouens want ons baie ouens wat ook weg gaan hierdie jaar, so dit is 'n groot wedstryd. Moontlike laaste wedstryd op Nieuweland, so dink jy ons is regtig opgewonde en sien baie daarna.